Ek groet ons almal hier in die wonderlike naam van ons Yahweh Elohim, sy seun ons Yeshua, Messia en die Heilige Gees wat ons leer en onderrig. Ja, dis lekker om julle weer hier te hê, né, Johan? Ja, oupa. Dis jammer, Christine. Christine is bietjie siekerig. En jy, Zaya, is dit al lekker by die skool, né? Ja. Julle is net jy alright. Ah, dis mooi, man. Nee, luister hier, Johan, jy en Zaya. Ken julle vir Daniel? Ja. Ja. Wat het van Daniel? Wat is Daniel? In die leeu, In die leeukuil, Leeukuil. né? En sy drie vriende, waar was hulle? In die vuur oond gegooi. Vuuroond, né? En het die vuur hulle gebrand? Nee. Nee. Daar was 'n Nou hulle, Daniel en al sy vriende en klomp van die Judeërs is gevang daar in Jerusalem en hulle is met kettinge geboei en hulle is op pad na Babel toe, né? En hulle kom daar in Babel aan en 'n klomp van hierdie jong manne moet by die koning se paleis werk. Maar Daniel, dit was Daniel, Sadrag, Mesach en Abednego, né? Dis hy, Daniel en sy drie vriende. Hulle kom toe en hulle sê, gaan vra vir die spysenier, met jou die ou wat die kos moet kyk dat hulle reg eet. Gaan vra vir hulle of hulle nie kan hulle, jy weet, eet soos wat die Bybel sê hulle moet eet nie. Byvoorbeeld nie vark eet nie en hulle, jy weet, dit al daai onreinheidsvoedsels. En hy sê toe, die spysenier sê toe, hy sê, maar weet jy, nee, eintlik kan hy dit nie doen nie, want die koning gaan agterkom. Hulle is maarder en hulle kom nie. En dan sê hy vir hulle, nee, maar toets ons. Daniel vra, toets ons, gee vir ons 'n tyd wat ons net dit eet en dan kyk jy of dit so is. As dit nou nie so is nie, dan is dit reg, maar ons gaan nie kompromieë vat nie, né? Wat is kompromieë? Varkkosse? Nee, kompromieë is om toe te gee. Né? Jy sê, ag, weet jy wat? Jy weet, ek en jy het nou die dag daaroor gepraat, Boeta. As jy moet bid in die heilige naam of saam met jou maatjies of waar ook al praat met die heilige name. Nou sê jy nee, maar hulle noem almal Jesus en daai noem almal Here en God, maar jy weet, jy kan nie daar. Dit, Yahweh verwag van ons om nie toe te gee. Ons moet volgens sy woord leef. Verstaan jy, Zaya, want hy het mos daarom nou vir ons sondes gesterf, of wat sê jy? Hy het. Ja, hy het, né, en dit was en so ons moet nie, wat sê Yeshua? Yeshua kom en hy sê as julle vir my skaam, sal ek ook vir julle skaam, as ek sal ek julle nie, as ek voor my Vader kom, dan sal ek ook my skaam om oor julle te praat, né? So wat moet ek en jy moet dan nou nie toegee nie, né? En nou ken ons die storie, en wat gaan hulle? Gaan na Yahweh toe, en Yahweh eer altyd sy kinders wat gehoorsaam is aan sy woord. Nie in die wêreld nie, aan sy woord, né? En dis hoekom ons nooit toegewings moet maak nie. Engelse noem dit compromising, né? Ja. As ek en jy moet absoluut daarop staan. Is dit nie so nie, Johan? Ja, pa. As jy daarin staan, dan glo jy net dit is wat die woord sê, en as die woord dit sê, dan is dit is dan die wet, né? Ja, pa. Wat ek en jy moet doen, né? En wat gebeur met Daniel? Hy en sy vriende gaan so, en na daai tydperk toe sien hulle, ja, maar hierdie ouens is baie mooi, jy weet, hulle lyk gesond en hulle alles, né? En toe los hy hulle dat hulle eet en volgens die woord van Jahwe te kan lewe, né? En dit was dieselfde met Daniel se drie vriende toe hulle daai oond kom. En Nebukadneser sê die hele tyd, sê hy vir hulle, want hy het van hulle gehou, want onthou hulle was, Jahwe het hulle slim gemaak. Jahwe het vir hulle goed gegee sodat hulle kan weet. En oupa wil nou vandag vir julle sê, Zaya, jy en Johan en almal van julle, né, moet as voorbeelde wees, né, Die wêreld. vir die wêreld. Ek en jy is daar die lig, né. Ons is nie skaam vir Jahwe nie. Né. Alright. So ek en jy moet absoluut weet ons is daar, want die koning sê vir hulle van daai beeld, né, as hulle ook. En die mense het spesiaal dit so gereël, né, vir die koning dit gesê om wat, om Daniël en sy vriende by te kom, né. Want hulle geweet daar's net een manier wat hulle uit die pad uit kan maak, en dit is as hulle ongehoorsaam aan die koning maak. En toe wat sê daai drie vriende, sê o koning, maak nie saak nie, want hy sê maak nog hierdie vuuroond 7 keer warmer, né. Hy sê maar gee julle kans, nou weer nog 'n kans. As julle nou gaan neerval en my aanbid, dan jy weet, as julle die musiek hoor. Toe wat gebeur toe? Toe sê hulle nee o koning, ons gaan u nie gehoorsaam. Ons moet meer gehoorsaam aan Jahwe wees as aan u. Ja. Nee. Nee. So wat sê jy Johan? Want dit oupa weet dit is nogal moeilik vir julle in vandag se wêreld. Wat is vir jou moeilik? Om soos partykeer verskillend te wees dan die wêreld. Ja. Dat mense verwag van jou jy moet toegee. Nee. As jy moet bid voor kinders, dan bid jy in die heilige naam, soos wat jy altyd bid. En niemand nie, en Jahwe sal jou eer daarvoor, né? Hy sal sorg dat jy reg is en goed. Verstaan jy Jesaja? Ja. Want wat ek en jy is sout van die aarde, né? Onthou net, as ons kos maak, dan gooi ons nie so 'n handvol sout daarin nie. Ons gooi net so 'n teelepeltjie sout in, né? En dis genoeg om die hele kos sout te maak, né? En bietjie suurdeeg. En Joshua kom en sê, maar julle is die lig van hierdie wêreld, né? Ja, pap. Né? En as jy daardie lig kan, moet ek en jy laat skyn in hierdie wêreld, né? Om vir altyd te kan weet dat in 'n donker wêreld, 'n klein liggie, maar jy's daardie lig, né? Sodat mense kan sien en kan hoor hoe ek en jy is en optree. Ja, pap. En oupa is baie bly julle het hier gesit saam met my. Wat is daar nog, Isaiah, wat jy wil sê? So, Jahwe het op ons se sonde betaal dat ons nie meer vir die duiwel gegooi het nie. Dis hy, ja. Ja, Ja. dat ons gehoorsaam moet wees aan hom, né? En hoe ons geleer is. Maak nie saak wat ander sê nie. Ek en jy weet mos wat die waarheid. Hè, Johantjie? Ja, pap. So daar's baie goedjies waarna ek en jy moet dink wat die Bybel vir ek en jy as voorbeeld is, né? Nee, Lesna. Ag, dit was lekker. Lesnaatjie, dit was lekker vir oupa, omdat jy ook hier was, né? Hè, jy word nou groot. Oupa kan nie glo jy sit so lekker stil nie. Sê hom, Siegfried, dit is 'n wonderwerk hoor. Ja, en ek groet julle almal en sê vir julle, ons almal moet maar daai ligte wees. Ons almal moet daai voorbeelde wees. En ons moet ons nie skaam vir hierdie evangelie nie, want hierdie evangelie is die enigste evangelie wat daar is. Dit is Yeshua. Hy het, soos wat jy sê, Isaiah, vir ons sondes gesterf, né? En is dit nie lekker nie? Dat ek en jy dit kan weet nie. Né, Lesna? Ja. Ja, oupa se kind. Johantjie, en sterkte, né? Daar by die Ja, skool. pa. Jy gehoor, Johan? Ja, pa. Ja.